vandag met jou gesels oor dat daar twee dominante stemme in ons lewens heers en in hierdie omgewing en wêreld waar ons onsself bevind. En die stem waaraan jy jouself oorgee en na luister is die dominante stem wat jou lewe beheer en beïnvloed en rigting gee. Maar hoor hierse wat sê Paulus in 1 Korintiërs 1 vers 18 tot 25. Ek besef hoe belaglik die boodskap van die kruis moet klink vir hulle wat verlore gaan. Maar vir ons wat verlos word, is dit die krag van God. Soos die skrif sê, ek sal die wyse mense se wysheid tot niet maak, en die skerpsinnige se briljante idee sal ek van die tafel vee. Wat het dus geword van die filosofe, die boekgeleerdes, die debatvoerders van hierdie wêreld? God het bewys hoe inherent dwaas die wysheid van hierdie wêreld in werklikheid is. Aangesien God in sy wysheid beskik het, dat die wêreld om nooit deur menslike slimmigheid sou vind nie, het hy dit goed gevind om deur die dwaasheid van ons prediking, die wat glo, te red. Die Jode wil wonderteken sê, om die waarheid van goeie nuus te bevestig en die Grieke wil 'n vertoon van wysheid hê. Maar ons verkondig die gekruisde Christus. Vir die Jode is dit skokkend en vir die nie-Jode is dit absolute dwaasheid. Maar vir ons almal wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is die gekruisde Christus die magtige kragwerking van God en die wonderlike wysheid van God. Hierdie goddelike dwaasheid is oneindig wyser as enige menslike wysheid en hierdie goddelike swakheid is oneindig sterker as enige menslike krag vertoon. Wat 'n wonderlike gedeelte om te hoor waaroor die evangelie en die kruis van Jesus Christus gaan. Maar het jy agtergekom dat in die afgelope paar jaar, nie baie jare nie, so paar jaar, so 2-3 jaar, het die taal van die wêreld drasties verander. Dit het meer boos geraak, dit het meer direk geraak, dit het meer geraak dat niks weggesteek word en dit wat gepraat word en geleef word nie. En so dit word al hoe meer lynreg gestasioneer teenoor die taal van die kruis. Want jy sien, die taal van die kruis sal altyd lynreg teenoor die wêreldse taal wees. Jy kan nie altoe se invloede in jou lewe ontvang en dit toelaat om te beheer in jou lewe en te en rigting te gee nie. Jy moet kies. Dis of die taal van die wêreld of die taal van die kruis. En dit het 'n drastiese implikasies as jy dit kies. Want die taal van die kruis, voel ek, het bietjie afgewater geraak in die kerke en in baie Christene se lewe om aanpasbaar te wees by die leefwyse wat hulle leef, om die taal van die wêreld ook te versag. Maar die taal van die kruis sal nooit verander nie. Die boodskap van die kruis sal nooit verander nie. En daarom moet ons 'n drastiese besluit neem en 'n drastiese verskil maak in die manier hoe ons praat oor Christus en die kruis en die wêreld. En ek wil jou uitnooi om werklik waar te gaan besin oor wat se taal beïnvloed jou lewe en wat se taal praat jy in hierdie era waarin ons leef. Want jy sien, die wêreldse taal en wat hulle praat, soek inklusiwiteit. Hulle wil allerhande sondes, allerhande slegte goed, wil hulle inbring as goed. En maak dat dit wat goed is, sleg is. Terwyl die kruise taal sê, kom uit die wêreld uit. Moenie deel wees van die wêreld nie. Moenie toelaat dat die wêreld jou beïnvloed nie. Terwyl die wêreldse taal sê, nee, kom in, almal is goed, almal is op pad na 'n wonderlike plek toe. En dit is 'n leen uit die hel uit. En ons sal moet
as Christene opstaan om te en die regte taal praat en behoud by die taal en nie ons taal van die kruis versag om mense te paai nie. Want jy help hulle nie, jy jaag hulle eintlik maar net na die weg van die kruis af. En jy sê die taal van die kruis in die wêreldse oë, en selfs met baie Christene deesdaagse oë, is, word beskou as swak, as dwaas. Is nie meer relevant nie. Baie teoloë kom vandag en praat van dat die kruis nie meer, is nie relevant meer vandag nie. Het nie werklik plaasgevind nie. Ensovoorts. En dit is skokkend. Maar hoor wat sê Paulus oor dit. Hy sê, juist wanneer mense die taal en die boodskap van die kruis as niks beskou, soos wat hy nou in 1 Korintiërs sê, is dit juist 'n bron van krag en wysheid. Want juist wanneer Paulus swak was, sê hy, is hy sterk. Juist wanneer hulle mense dink dat hierdie boodskap swak is en kragteloos is, is dit juist 'n baie sterk, kragtige boodskap wat uitgedra moet word. En ek wil jou uitnooi vandag. Hoe praat jy? Praat jy saam met die wêreld? Of praat jy die taal van die kruis? Hou jy dit wat God in sy woord vir ons sê, gestand, om dit wat kragtig is rondom die evangelie van die kruis te leef en te praat, wil ek jou nooi. Begin jou taal verander, begin die kruistaal te praat, want dit is wat God van ons verwag as kinders van die Here. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat dit so duidelik is, dat die taal van die kruis, een taal is van verlossing en vergifnis en vrymaking. Terwyl die taal van die wêreld, dit daai die goed klink, maar eintlik 'n taal is wat ons bind en belas en bemoei. Bid ek jy dat jy ons sal help om ons taal te verander, om die suiwe taal van die evangelie, die suiwe taal van die kruis te predik en te leef, en te praat in ons daaglikse lewe. En ek dank U daarvoor in Jesus naam.